Ons is hier by die 2026 SOS Nasionale Kongres. Dit was 'n groot sukses gewees. Ons het begin met die Toekomsberaad waar ons 'n visie vir Afrikaanse onderwys gekry het vir 'n volhoubare Afrikaanse onderwysbedeling. Sentraal tot hierdie Afrikaanse onderwysbedeling of 'n volhoubare onderwysbedeling staan die onderwyser. Ons het die laaste 2 dae ook gekyk na hoe ons die onderwysers in hulle vakke spesifiek ondersteun. Ons het 'n wiskunde dag gehad en ook 'n dag van verskeie vakke in verskeie fases, tegnologie in die klas, persoonlike ontwikkeling en ook sport. Ons is dankbaar dat dit goed afgeloop het en ons hoop dat die onderwysers hierdie kennis wat hulle hier opgedoen het kan gaan gebruik tot die voordeel van ons kinders.